Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons. Nou dis Saterdag 24 Desember en môre is Kersfees en ek kan dink hoeveel kinders is daar vandag wat so opgewonde is oor môre se Kersdag. Nou ek's een van hulle. Ek hou van Kersfees en ek geniet hierdie tyd en saam met familie en kuier en dan natuurlik die geskenke. Nou kom ek lees vir jou waar hierdie geskenke begin. Dis in Matteus 2 vanaf vers 11 af. Hy sê, hulle het in die huis ingegaan en die kindjie saam met Maria sy moeder gesien en hulle het gekniel en aan hom hulde bewys. Daarna het hulle hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal: goud, wierook en mirre. Nou daar's baie betekenis van goud is vir 'n koning en wierook 'n priester ensovoorts, maar ek dink nie ons moet te probeer diep raak oor hierdie geskenke nie. Dis net iets van ons wys liefde aan mekaar. Is dit nie lekker om 'n geskenk te ontvang nie? Wanneer iemand aan jou gedink het, in 'n besige winkels rondgeloop het, gesoek het na iets wat by jou pas, iets unieks vir jou. En jy kry daai geskenk en jy weet, dit gaan nie oor hoe duur dit is of sy waarde nie, dit gaan oor die moeite om vir my iets te bring. En ek hoop wanneer jy 'n geskenk kry, dink jy aan die rede. Die rede is Christus. Die rede is liefde. Dis waarom ons geskenke gee. En mag jy liefde hierdie Kerstyd as geskenk ontvang en gee. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir Jesus. Jesus wat liefde na hierdie aarde gebring het. En mag ons liefde aan mekaar as geskenk gee in Jesus naam. Amen. Goed gaan, tot môre toe.